Ons is in Petrus Steyn area vandag. Kan jy bytel? Okay, ek praat met Dani. Hy gaan my meer vertel. Daai Arlington bytel, né? Nee? Presies, hoe werk hy? Wat doen hy? Waar gebruik hy hom in sy boerdery? En wat is sy ervaring van daai ding? Kom ons luister. Dani, hoe gaan dit? Goed, dankie self. Nee, wat doodstil rustig. Okay, eerste ding, julle is hier op Petrus Steyn area waar julle boer. Verduidelik my gou, hoe lyk die boerdery opset? Wat is die verskillende gewasse? Het jy veefaktor? Hoe lyk die dinge? Ja, Choopie, dankie. Ons plant mielies en sojas en ja, veefaktor beeste en skape. Ja. So wat nou gebeur is, na die vee van die lande af is, word dit gedis. En dan kom ons met hierdie Arlington Chisel Master in en ons werk so tussen 200 en 300 diep met hom. En dan voor planter kom 'n Vibroflex in. En dan hardloop jy op. Dan plant ons. Okay, so wat ek net wil, so die eerste ding wat jy doen is basies jy klaar gestroop het, wy jy dan die reste net so af. Jy het nie iets wat hom kom kap voor die tyd of 'n rolmoer of iets glad nie. Ons wy net beeste op en die skape kom in die lande in en dan as hulle uitgaan, dis ons en dan werk ons met die bytelploeg. Okay, so en as jy klaar gedis het, hardloop jy met 'n hoëspoed dis of 'n offset wat jy hom deur hardloop? Compact diste. Ja, compact diste wat hy nou maar hardloop. En dan kom jy in met die bytel. Hoe diep werk jy hom dan min of meer? So tussen 200 en 300 diep. En jou ervaring is dit diep genoeg? Breek hy vir jou daai laagie wat jy nodig het? Want ek weet hierso is ons amper, julle kry hom net daar aan die bokant bak. Ek meen dis nie dis redelike swaar grond as ek hom so kyk. Ja. So jou verdigtingslaag is nie te kwaai onder. Nee, dit is maar die ondervinding wat ons het so. En die klippe, so as jy dieper gaan, dan is dit tande en alles wat breek. Nou, okay, verduidelik my gou van die implement self. Hoekom het jy besluit op die bytel en dan spesifiek op Arlington staalwerkers in? Ja, yes, weet jy, ons het daar by Herman verbygery en dan sien jy, eers maar die man se saadbed is reg en hy werk mooi gelyk. En toe het ons ingery daar na hom toe en bietjie na gaan kyk na die implement. En ja, ek meen ons het een bestel en hy het so 3-4 dae gewerk. Toe het ek vir Herman gebel en gesê ons soek nog een, so. Nou, maar hoekom? Wat was die werk en wat was dit wat jou beïndruk het? Die trekker se dieselverbruik. En die trekker loop teen lae revolusies, verstaan jy? Op 1800 revolusies kry die implement oordentlik getrek. Ek dink dit was maar die groot ding. En hy maak los soos wat ons dit graag wil hê. En sê vir my, want ek sien uit hierdie die skaartjies wat soos hy volg nie heeltemal die kom ons sê die tand se vorm nie. Help daai ook maar net om die grond 'n bietjie beter te vermeng. Weet jy, hulle kom met ander skare uit wat hom bietjie, wat hy meer bietjie meer beskerming hierso gee wat ek hom mee gekry het. Ja. Maar hierdie is skare wat ons sommer op die, jy weet, by ons kry. So bietjie goedkoper as die oorspronklik is, maar nie vreeslik nie, verstaan jy, as wat van Arlington af kom. Maar dit is nou een van daai, hy moet nou skare kry, hy moet gaan. Ja, en dan moet hy werk. Maar ek meen, so. En hy werk. Ja, die werk is reg gedoen, so. Okay, jy praat van klippe. Nou ek neem aan dan is hierdie spring nou redelik belangrik as dit kom by dit. So wat is jou ervaring rondom daai spring versus die vere wat hulle gewoonlik in die goed het? Nee, ek weet nie, ek het nog nie, hy haal klippe uit, verstaan jy, maar ek het nog, hy skop nie uit soos 'n tripaksie ja. Of dit nie. So, maar die mense werk hier aan die ander kant, hulle is besig om klippe uit te ry. So hy doen sy job. Hy doen sy werk. Laaste ding is maar net altyd struktuur, nê? Nee? Het jy al enige issues gehad op die hoe die ding gebou is ensovoorts? Nee, dis regtig dis 'n stewige implement. En wat lekker is, as ek dieper wil werk, dan het hy sy stel hierso wat ek vir dit op sy rollers agter en voor op sy wiele het hy slotgate wat ons kan verander, dan kan ons dieper ook werk as ons moet. So is dit maar, en kry jy dat hy partykeer van land tot land, soos wat jy dalk in 'n meer sanderige land ingaan, daai tipe van goeders dat jy moet stel, of is dit redelik dieselfde? Nee, ek het nou gewerk, hier waar ons ingekom het is die grond baie swaar. Ja. En hulle werk op dieselfde diepte oralster. En hy gaan in. Sê vir my, het jy buite in die ek het maar so vra, buite in die beitels het jy nog ander Arlington implemente ook? Nee, ek het net hierdie Okay, is beitel. net hierdie lot. Okay, so as jy nou kyk na hierdie beitels, is Arlington Staalwerke 'n company wat jy vir die ouens kan aanbeveel? Nee, verseker. En dit is oordentlik gebou, regtig waar. Ek meen, hulle het nou die seisoen al klaar. Ek is omtrent klaar gerip en hier's nêrens ter iets wat gebreek het of gekraak het of niks nie. Uitstekend, Dani. Dankie baie. Right, dit is Dani hierso by Petrus Steyn of naby Petrus Steyn se besigheid. So, as jy gewonder het met wat jy moet bytel, gaan maak by Arlington 'n draai. Linkie bo of hieronder, kom met hulle in kontak. Check jy 'n bietjie jou werk, daai implement. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.